Ek het nou my een arm nodig. Game strong. Ek voel reg hiervoor. Gesiggie met die sterretjie verlief oogies van opwinding en pure afwagting vir wat gaan gebeur. So handjie en 'n sad gesiggie op dieselfde tyd. It's bittersweet, want ek is mal oor my werk, so ek sou daai mondjie wat 'n reguit streepie maak. So ja, bittersweet, hartseer, maar ek geniet die werk wat daarmee saamgaan en die opoffering wat ek maak. Kan ek soos 'n opwenkbrou mannetjie kry, soos in really? Dan ek dink aan 'n cool emoji. Kan ek 'n boompie maak sodat ons 'n boom tussen mekaar kan plant sodat ek net soos my spyt kan kry asseblief?